Psalm 23 is seker een van die bekendste teksgedeeltes in die Bybel. En die meeste van ons kan dit maklik uit die kop opsê. Die eerste reël, die Here is my herder, ek kom niks kort nie, of die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie, word egter soms 'n bietjie buite verband aangehaal, so sonder om goed na te dink oor wat dit werklik beteken. Vir die herder was sy skape sy trots en sy rykdom, en hy sou hulle met sy lewe beskerm. Jesus het sy lewe gegee om ons te bevry en te beskerm. Hy is die goeie herder en ons is sy skape. Volg hom. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly. En ek sal tuis wees in die huis van die Here tot 'n lengte van dae.